Ons het Gr10 vandag gaan ons 'n bietjie gesels oor die teken en konstruksie van 'n regte reëlmatige vyfhoek. Ek het maar eerstens wat ek gedoen het, ek het 'n ekstra skoon stuk papier hier, so ek wil gou-gou vir jou formule verduidelik. Wanneer ons enige figuur vat en ek het dit in die klas al reeds bespreek, is kom ons vat byvoorbeeld 'n driehoek, en dan die buitehoek van 'n driehoek. Nou, om wanneer ons 'n buitehoek van 'n figuur kry, sal dit een van die sye wees van die figuur wat ons gaan vat en verleng en dan die hoek wat gevorm word tussen die verlengde sy en die figuur self, dit word dan genoem die buitehoek van die figuur. So, ons weet dat, kom ons sê, hierdie binnenhoek is 45 grade, dan gaan die buitehoek 180 grade, minus 45, 135 grade wees, want die hoeke, aangrensende hoeke op 'n reguit lyn is mos 180 grade. So as ek enige figuur vat, nou kom ons vat sommer, kom ons sê, seshoek, ek probeer nou maar teken soos ek kan, sommer so vryhand, 'n seshoek, daar is 'n seshoek, so dan vat ons, en ons soek die buitehoek van 'n seshoek, gaan ek een van sy sye vat en verleng, ons vat sommer daai en ek verleng hom, en daardie hoek wat gevorm word tussen die verlengde sy en die figuur self, daai word genoem die buitehoek van die figuur. Nou, om die buitehoek van 'n figuur te bereken, gebruik ons 'n formule. Die formule is buitehoek is gelyk aan 360 grade. Dis van 'n reëlmatige figuur, nie? Want al sy binnehoek is dan ewe groot. Is 360 grade gedeel deur n, nou waar n die hoeveelheid sy hoeke is. So die buitehoek van die seshoek sal dan wees 360 grade gedeel deur 6 en dan gee vir ons die buitehoek is dan gelyk aan 100, ag jammer, 60 grade. So as die buitehoek dan 60 grade is, dan sal al die binnehoeke van die reëlmatige seshoek 120 grade wees. 120 plus 60 is 180 grade. Ek sê so met dit nou as agtergrond, nou gaan ons en dan teken ons 'n vyfhoek wat 'n regte reëlmatige vyfhoek is. So ek gaan sommer die berekening hier so langs die kant doen. Ek sê die buitehoek van 'n reëlmatige vyfhoek is 360 grade gedeel deur 5 en dan kry ek dat die buitehoek, al die buitehoek is dan nou 5 gaan in 36 in 7 keer, ok, dan bly daar 10 oor, en, ach, 2 oor, jammer, 7 keer, is 35 bly daar, so die net 1 oor, en dit is 72. So as die buitehoek 72 grade is, gaan ons sê dus die binnenhoeke gaan elk gelyk wees aan 180 minus 72, en dit gee vir ons 108 grade. En dit is basis ons beginsel wat ons gaan gebruik om 'n vyfhoek te teken. So, en ek gaan nou net een vyfhoek teken, maar dit is nogal 'n redelike lywige storie, so daar's twee berekeninge wat ek doen. Ek wil daai hoek hê. So nou maak dit nie saak nie of jy nou 'n sewehoek wat reëlmatig is, 'n negehoek, dit maak nie saak nie. Jy kan hierdie formule gebruik. Al wat dit is, as dit 'n sewehoek is, 360 gedeel deur 7 gaan dit vir jou desimale getalle gee. Maar 'n vyfhoek gee dan nog vir ons heelgetalwaardes. So, kom ons kyk gou-gou. Ek trek sommer enige sy, daar is 'n sy en dis my sy. Nou, die probleem wat die mense het hierso, ek dink daai sy gaan dalk net 'n bietjie lank wees, anders gaan hulle nie daar uitwerk tot daarbo nie. Okay, maar die probleem wat die ouens het is hulle weet nie hoe om hulle gradeboog te gebruik nie. So, ek wil dan 'n binnehoek meet. Dit beteken die hoek moet aan die binnekant van my figuur wees. So kom ons sê die boopunt van die vyfhoek gaan hierso wees. So dan moet ek van hierdie punt af 108 grade die kant toe meet. Dit is mos my my binnehoek en dan aan die binnekant so van die sy af 108 grade van daai hier op so toe meet. So wat ek dan doen is ek gaan my gradeboog vat. Ek sit sy nulpunt op die een punt van die sy. Nou wat jy kan doen vir akkuraatheid, verleng die sye net 'n bietjie. En nou meet ek mos van hierdie punt vir die sy, hierso was my een punt van my sy, daar's die ander punt. Van hierdie kant af meet ek mos dan basies aan die binnekant. So van hier tot hierso is 90 grade. Dis 110
100 grade, 110, vat ek 2 grade terug, 1, 2, daar is 2 grade terug, en daar so is my 108 grade. Ok, daar is ons een lijn getrek, ek trek een konstruksielijn, nou gaan ek by die ander punt van die sy, die ander punt, en ek meet weer eens, maar nou meet ek van hierdie kant af, daar is die 1 punt, nou is my 0 punt van my grade boog op die ander punt, so nou meet ek hier so 90 tot daar, dit sal om wees 100, 110, 2 grade terug, 108, kry 108, en ek trek die sy in, daar is so. Ok, en wat ek dan nou doen, die laaste gedeeltes kan ek nou maar my sy lengte meet, en nou al, ek kan dit maar meet, of jy kan dit maar met jou passer meet, dit maak jy saak, dit is deel van my instrumente wat ek kan gebruik. As hulle sê teken, mag ek nog wel my passer gebruik. As hulle sê konstrueer, dan mag ek nie my meetinstrumente gebruik, mag ek nie my lineaal ook gebruik. So ek moet dan net my passer meet. Ok, so daar so is een sy, daar so is nog een sy, en ek het die eerste sy was gegee. So ek het 1, 2 sye, 3 sye, die makkelijkste sal wees om die laaste 2 sye te kry, sit hom daar, maak een boogie daar, sit hom daar, en maak een boogie daar, en daar so is my vyfhoek geteken. Dit is nie gekonstrueer nie, want ek het my grade boog gebruik om dit te meet, so dan sê ons as ek dit geteken nie gemeet nie, ek nie gekonstrueer nie. Konstrueer mag ek glad in my grade boog gebruik. Ok, so daar is hy geteken, hy is teen herling, daar is hy, daar is ons 1 vyfhoek geteken. Ok, nou ek het nou vir myself spasie gelaat hierso, om 2 vyfhoeke te konstrueer, want daar is 2 methodes om 'n vyfhoek te konstrueer. Ok, so, die eerste methode gaan ek hierso doen, so wat ons dan doen, kom ons sê, daar is ons sy, ek gaan net 'n sy trek, enige sy lengte, nou die eerste ding wat ons wil doen, ons wil die sy lengte vat, ons gaan weer eens die punt na boon toe maak, ek wil die sy lengte vat, en ek wil 'n middellood lijn trek op die sy, ok, hiervoor gaan ek hier so 'n klein bietjie boon toe skuif, om 'n middellood lijn te trek, vat ek my passer, en ek stel hom nie op die volle sy lengte, ek stel hom groter as die helfte van die sy, en ek maak vir my 'n boog. Ek draai hom om, sonder om die passer te stel, sit hom op die ander punt, en ek maak 'n boog. Wat ek dan nou gaan doen is, ek gaan trek 'n lyn, deur daai kruispunte vanuit bo, so dit is dan daar, nou ek sal my konstruksielyn 'n bietjie duideliker maak, so dat jy die bietjie beter kan sien. Trek ek my lyn daardeur. Ek weet dat die boopunt, daai is toppunt van gaan op hierdie lyn is, ergens hierso bo, maar weet nog net nie waar nie. Wat jy dan doen is, die volgende ding wat jy doen is, en dis baie belangrik, hierso maak baie ons die fout, jy vat die volle sy lengte, so jy moet die volle sy lengte meet, so ek gaan nou die volle sy lengte meet, en is nie soos die konstruksie van 'n driehoek, 'n boogie en 'n boogie maak, dit is die fout wat hulle maak, moet ek nou my passer skuif na die middelpunt van die sy, en ek het mos nou 'n middellootlijn getrek, na die middelpunt van die sy, en ek maak 'n boogie daarso. Kyk, sê weer, die sy lengte, het hy nie gevat en oorgerol nie, kyk waar sal hy wees, hy is onder hom, as hy daar so wees, as dit 'n konstruksie van 'n reëlmatige driehoek, ek vat hom op die middelpunt, en ek maak vir my 'n boogie, op die middelootlijn wat ek getrek het. Ok, as jy dit nou klaar gedoen het, gaan jy, en dan trek jy vir jou een lijn, wat deur daai, en daai hoogte, daar so gaan, so dan trek ek vir my daar, en weer eens, dis een konstruksielijn, ok, nou, gaan jy, en jy stel jou passer, hier stel jy nogal jou passer by, jy vat, vanaf daai punt, en jy stel jou passer, tot by die helfte van die sylengte, helfte van die sylengte, dan op hierdie lyn wat ek deur daai punt getrek het daar, sit ek my passer daar, en ek meet die helfte van, so ek verleng daai sy eintlik nou nog, met die helfte van die sy. Nou moet ek my passer weer stel, van daar af, stel ek jou passer, weer tot hy daar raak, nou te rol ek daai informatie oor so en toe. So hierdie, wat baie oukies doen, is hulle doen het hier vanaf, en dan rol hulle hom oor rol so en toe, dan sê hulle sien, en werk hy plat uit. Jy moet dit van daai punt af
daai afstand oorrol. Rol hom oor. So kom ons gaan net weer tot daardie cap. Die eerste ding wat gedoen het, sy lente was gegee. Stel my passer groter as die helfte, trek 'n boog, sodat hom op die ander punt trek 'n boog, kon ek 'n middelloodlyn trek. Dan vat ek die volle sy lente. Meer die volle sy lente. Sit hom op die middelpunt. Merk my volle sy lente uit. Trek nou 'n lyn of deur daai punt of deur daai punt, maar deur daai punt op die middelloodlyn. Vat die helfte van die sy lente en verleng daai met die helfte van die sy lente. En wat ons dan nou laastens doen, stel hom op daai lang lente en rol dit op na daai middelloodlyn toe. Nou kan ons voltooi. Nou vat ons ons passer en stel ons hom vir die laaste keer op ons sy lente. So jy sit hom op die sy lente. Wat jy kan doen is, jy kan hierdie kant toe 'n boogie maak. Jy kan hom daai kant sit, jy kan daai kant 'n boogie maak. Dit sal nou alles konstruksies wees. OK, en dan kan jy hom op daai toppunt sit, daar wat ons nou vasgestel het. Op daai punt, jy kan daar 'n boogie maak en jy kan daar 'n boogie maak. En daarso is hy. Tweede sy. Derde sy. Vierde sy. Vyfde sy. En daar is 'n regte reëlmatige vyfhoek gekonstrueer sonder dat ek enigsins hulle nie al gebruik het. Het ek daai vyfhoek getrek. Ek het die laaste een en ek weer eens net vir myself 'n sy trek. Maak nie saak hoe ek hom trek, ek gaan hom nou maar so trek. Maak nie saak wat sy helling is nie. Wat ons hierso in hierdie geval gaan doen, weer eens konstrueer. Hierdie is die tweede metode. Nou hierdie ene werk jy baie met jou passer. Nou die eerste ding wat jy doen is jy vat jou passer en jy stel hom op die vol sy lente. Op die sy lente. Nou weer eens, ek het nie plek toe onder toe nie. Wat jy dan doen is jy trek vir jou vol sirkel. Van die een punt af. Van die een punt af vol sirkel. Jy sit hom op die ander punt. Jy trek 'n vol sirkel. Kyk, weet hy gaan nou deur daai ene gaan. Verskoon vir daai. Hy gaan dalk nou nie deur daai ene gaan nie, so. Dit seker maak, ja, daar's hy. Vol sirkel, vol sirkel. Wat jy dan doen is, nou waar die twee vol sirkels mekaar kruis aan die onderkant as my boopunt bo moet wees. Sit ek aan die onderkant waar die twee vol sirkels kruis, sit ek en ek trek vir my 'n half sirkel. So vol sirkel, half sirkel. Die half sirkel word getrek van waar die twee vol sirkels mekaar kruis en dan sal jy sien daai half sirkel gaan deur daai punt en deur daai punt gaan. Nou gaan ek en ek trek vir my 'n middelloodlyn. Daar waar die twee vol sirkels mos mekaar kruis, sal ek 'n middelloodlyn kry. Nou hierdie ene is dalk 'n bietjie makliker as daai ene, maar jy sal sien jy gebruik bietjie meer spasie. So jy gaan nie noodwendig hierdie nou altyd kan gebruik nie. OK, maar daar's my middelloodlyn. Nou hierso is nou nog 'n vangplekkie. So die vol sirkel, half sirkel en die middelloodlyn is alles maklik. Die volgende lyne wat ek gaan trek is belangrik. Van waar die half sirkel die vol sirkel kruis tot waar die middelloodlyn die half sirkel kruis. Nie die middelloodlyn die middelpunt van die sy nie, die half sirkel die middelloodlyn kruis. Daarvan af gaan ek 'n lyn trek. As alles konstruksielyne, trek ek 'n lyn tot waar hy die vol sirkel weer sny. Dit gee vir my nog 'n sy van die vyfhoek. OK, nou gaan ek aan die ander kant dieselfde doen. Die half sirkel sny die vol sirkel. Die half sirkel sny die middelloodlyn. Deur daai punt verleng hom tot waar hy weer die vol sirkel sny en daarso is my derde sy. En nou vir die laaste twee sye, al wat ek doen is my passer is nog steeds gestel. Hier ons sal sien ek het my passer nou net een keer gestel. My passer is nou nog steeds gestel op die sy lente en al wat ek dan doen is sit hom daar. Merk hom daar uit. Jy sal sien as ek hom daar uitmerk, boop gee vir jouselfde punt. En daar is my laaste twee sye. En daar is 'n reëlmatige vyfhoek metode 2 om te konstrueer.
Ons sal so teken, dat ek bykie beter kan sien. Dit is bykie geskuif. Ok, so ek bevestig hier die tweede methode. Hier die sylengte is gegee, vat jy vol sirkel, van die een punt af, vol sirkel van die ander punt af, met die sylengte, op die sylengte gestel. Dan trek jy half sirkel op dieselfde radius, half sirkel, so dat jy die twee vol sirkel sny, en dat dit hier die twee punte van die sy sal gaan. Nou trek jy een middelloodlijn van waar die twee volsirkels mekaar sy sny, verleng om na die kant waar die toppunt gaan wees. Nou dit kan wees die skerpunt, op die onderkant gaan wees, as ek hier die kant toe verleng het. As ek dit laag gedoen het, wat belangrik is, waar die halfsirkel die volsirkel sny, en waar die halfsirkel die middelloodlijn sny, trek ek een lijn daardoor. Een konstruksielijn, verleng om tot waar die volsirkel sny, en dit geef my nog een sy. Doen die selfde aan die ander kant, tot my volksirkel sny, dit geef my volgende sy. Nou vat ek my passer, stel hom op die sylengte, en indien die boord laat te wees, sit hom daar, trek hom daar, woep, en daar is my laaste twee. Weer eens, glad die gradeboog of niks gebruik nie, jy sal sien, al die sy is ewe lang, en jy kan my al die binnenhoeken meter, en allemaal gaan 108 grade wees. Dan sê, dit is die konstruksie en teken van regte, reëlmatige vyfhoek. Sterkte julle, sien jy die binnenkort, en gesels oor die seshoek.